Rig jou lewe in, sodat jy 'n lewe van gebed lewe. Rig jou lewe in, dat jy 'n lewe van gebed lewe. In Judas is net een hoofstuk, jy gaan hom lees binne 6 minute, sê, bid altyd deur die, kom ons lees die vers saam, dit is een kort vers, op telling van 3, 1, 2, 3, Kijk, dit is een baie interessante ding. Ek dink nie, dit word op enige ander plek so in die Bybel gestel nie. Bid deur die krag van die Heilige Gees. Wat beteken dit? Hoe doen een mens dit? Want, miskien moet ek hier begin om te sê, jy moet verstaan, die Heilige Gees soek alles van jou. Hy soek alles van jou. Ek het nou op sonderskool, het die onderwijser gesê, man, ons hart het 'n klomp kamers. Is nogal toevallig, so ek dink daar is 4, maar dit het nou niks met enige iets te doen nie. Maar in jou kamers is daar jou huwelikkamer, die van julle wat getroud is. Daar is die huispaaiementkamer, of jou eiendomkamer, jou werkkamer, jou kerkkamer. En die onderwijser het gesê, hy het nie daai goed gesê, hy het ander goed gesê, ek kan nie onthou, was nie jou rugbykamer en jou kamerkamer. Maar in elk geval, wat ook al die kamers is in jou lewe, is hy gesê, die Heilige Gees soek elke liewe sleutel van jou kamer. Al die kamers, hy wil toegang hê tot jou hele lewe, en as jy goed weghou, werk het so. As hy nie een kamer het nie, het hy niks nie. So, die Heilige Gees wil alles hê van ons, en ek moet verstaan, hoe meer ek gee, en hoor hierdie sinne, dit klink verkeerd, is taalkundig verkeerd, maar dit is die waarheid, dit is teologiese waarheid, as jy reg hiervoor. So, hoe meer ek gee, hoe meer sal hy neem. Hoe meer ek vir die Heilige Gees oorgee, hoe meer gaan hy neem. Hy dwing homself nie af op my nie. As ek nie gee nie, gaan hy dit nie vat nie. En ek wil dit andersom stel. Hy sê, ek het net soveel van die Gees in my lewe, soos wat ek gegee het. Daar is 'n breinbreker. Maar dis hoe dit werk. Ek kan nie meer in die Gees lewe as wat ek bereid is om oor te gee nie. En hier is 'n belangrike ding, wat ek en jy moet vasvat in ons lewe, wanneer dit kom by gebed. So, die een ding wat die Heilige Gees in ons lewe doen is, waar hy begin is, hy lei jou tot gebed. Hy lei jou tot gebed. Hy lei jou na jou knie toe. En dis waar ek moet begin. Baie mense beleef nie die volheid van die Gees nie. Hulle beleef nie die werking van die Gees nie. Hulle beleef nie 'n geesvervulde lewe nie. Om rede nommer 1, omdat hulle net nie bid nie. Maak dit sin? As ek nie bid nie, is daar nie volheid van die Gees in my lewe nie. Ek kan gered wees, maar die sluise is nie oop nie. Die sluise is nie oop nie, dis 'n droogte in my lewe. En ek wil by jou kom aandring, dalk beleef jy 'n droogte in jou lewe, dalk beleef jy 'n geestelike droogte, jy sê, ek verstaan presies waarvan jy praat, ek beleef nou al jare 'n droogte, ek wil vir jou aanmoedig om op jou knie te kom en te begin bid. Gryp elke geleentheid aan om te bid. Herlewing begin nie in die kansel nie. Ek sou graag gehad het, dink net as die herlewing hier begin het. Dink net as ek een oggend 'n preek ontpreek en almal bars uit in trane en almal kom tot bekering en ons keer hierdie wêreld om. Dis nie hoe dit gaan gebeur nie. Ek kan nie so preek nie, gelukkig word dit van my verwag nie, want jenne, ek weet nie, daai druk is te veel. Herlewing begin in die bokamer, nie in die kansel nie. Herlewing begin waar die disippels saamkom en volhard in gebed. Lees deur Handelinge die hele tyd en kyk wat gebeur nadat hulle saam gebid is. Elke keer op keer as jy lees en hulle het saam gebid en dit het gebeur. Hulle het saam gebid, dis 'n ritme. Die prediking was deel daarvan en is 'n belangrike deel daarvan, maar dit was nie waar dit begin het nie. Dit het begin by gebed. Wil jy 'n persoonlike herlewing beleef? Peer se tema donderdag aand met ons gebedsessie. Peer het gesê ons mag mense nooi, maar ek dink nie ons kan so baie mense nooi nie, nê. Okay, so ek kan niks sê nie. Praat maar met maar dis nou my mense, nê. Peer het gesê ons moet elkeen een nooi. So ek nooi nou my een. As een van julle net volgende donderdag aand saam met ons kan bid, dat ek nou my een siel genooi. Is dit reg, Peer? Okay. Nou ons gebid oor herlewing en hier is die ding. Dis waar dit begin. Herlewing begin op jou knie. Bid altyd hierdie krag van die Heilige Gees. Ons moet bid. Ons moet begin bid. Bid vir bekering. Dalk het jy familielede, dalk het jy 'n ouer, dalk het jy iemand in jou lewe wat nog nie tot bekering gekom het nie. Begin bid vir bekerings. Begin bid vir ons gemeente. As jy nie weet waarom te bid nie, bid vir ons, bid vir my. Ek sal so bly wees as jy vir my bid. Hoorie, wie van julle bid nie vir my nie?
moenie nou hande opsteek nie, okay. Ek is bang, ek kan nie met die waarheid deel nie. Maar bid vir die gemeente, bid vir my. Julle, kom ons bid vir ons huwelike. Daar is 'n geweldige, geweldige aanslag vandag. En weet jy nie, dit kom na die laaste 30, 40 jaar, wat die vyand het reg gekry het om die huwelik so af te takel, die huwelik is net eenvoudig disposable. Jy doen dit nie meer vir my nie. Ek skei jou en ek trou met jou, want ek hou nou meer van jou as van jou. So hierdie ding werk nou nie meer vir my nie. En is so anti-God se woord om te sê, die huwelik is 'n lewenslange instelling. Nu weer die skrif maak het eintlik so om te sê, as jy skei, mag jy nie weer trou nie. Dis hoe ernstig God is om te sê, een vir die res van die lewe. Nou oké, ek sê dit nou nie om 'n onnodige las op enige van julle te sit nie. Ek sê dit vir julle om te sê, dis hoekom ons vir huwelike moet bid. Kom ons bid vir ons kinders. Weet julle, ons het met die laaste tyd het ons gepraat oor wat in die skole geleer word. En wat hulle geleer word, daar is gevaarlik. Hulle rokkel ons kinders van Jesus af. En ons moet dit weet. En ons moet vir hulle bid, nie net bid nie, ons moet aksie neem. Ons moet bid vir ons werke. Ons moet bid vir ons werke, ons moet bid vir ons regering. Ek weet julle wil nie. Ek het eintlik sien julle ons nog gespasie. Hoe julle lag, ek wou Julius Malema se naam nou ingesit het. Maar ek was bang julle gooi my met vrot tematies. Maar sy naam was daarin. Ek het dit uitgehaal en toe weer uitgehaal en nou sê ek het in elk geval ek kon dit net sowel ingelos het. Maar ons moet bid vir hom. Ons moet bid vir ons regering. Die Here verwag dit van ons. Julle het geweet. As ek nie vir my regering bid nie, is ek ongehoorsaam. As jy gaan luister vir die Heilige Gees, gaan jy bid vir die regering. Ek het julle vertel van hierdie oomie wat eendag gebid het by een van ons gebedsessies. Toe bid ons vir die vorige regering van Zimbabwe, vir president Robert Mugabe, en hy bid toe, ach Here, haal hom net uit. Jy mag nie so bid nie. Dit is verkeerd. Okay. Maar julle ouens, ons moet bid. Die Here verwag van ons om te bid. Kom ek vra vir jou, wil jy 'n geesvervulde lewe lei? Wil jy? Sê, ja. Kom op jou knieë. Begin daar.